Goeiemôre en weer eens welkom saam met ons. Nou, ons is hier bij 23 December, is Kersfees so om die draai, en ons is bezig met die verhaal van Jesus' geboorte. Ek wil vir jou lees Lukas 2 vanaf vers 6 af, een baie bekende gedeelte. Hy sê, terwijl hulle daar was, het die tijd gekomen dat haar kind gebore moes word. Sy het haar eersteling seun in die wereld gebring en hom in doeke toegedraai en in een krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. Ek dink ons allemaal ken die verhaal van, hulle was in een stal gewees en daar was geen plek in die herberg en Jesus moes in een stal gebore word. Ek dink baie keer daaraan vandag in ons levens. Het ons ook nie, baie keer nie plek vir Jesus nie. Baie keer is ons so besig en daar kom smart mense en belangrike mense en ons het belangrike vergaderings en al hierdie belangrike goed. En dan wat ons eindelijk sê is, daar is nie plek vir Jesus nie. Wil jy nie in hierdie kersttyd een besluit neem en sê, ek gaan plek maak vir Jesus nie. Hy hoef nie in een stal gebore te word. Hy hoef nie net by sekere mense bly plek te kry nie. Hy kan by my bly plek kry. Hy kan hierdie vakantie saam met ons op vakantie gaan. Hy kan in hierdie tyd in ons gesin en familie saam met ons kom bly. Kom ons maak plek vir Jesus in ons levens. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons wil bid dat Jesus in ons levens plek sal kry. Ons maak plek vir Jesus. Dankie daarvoor, Here. Amen. Goed gaan en ons sien mekaar weer môre.